Godse familie, wat 'n voorreg is dit om vanmôre net met jou te kan praat nie. En is dit nie wonderlik om hierdie week net weer 'n bietjie hitte te kan voel nie? Dis warmer en ja, dis heerlike lente en die winter is verby soos daai liedjie gaan. En vir die eerste keer in 'n lang tyd kan ek vanmôre net weer 'n bietjie met 'n kort mou sit en 'n bietjie met jou gesels rondom die woord. Nou, dis my voorreg om vandag met jou 'n bietjie uit Romeine uit te praat, Romeine 12. En die opskrif daar sê, ons moet 'n lewende en heilige offer wees vir God. Nou, ek wil jou net bemoedig om vir jou vanmôre te sê, dat jy is geroep vir 'n tyd soos nou. As jy dit nie geweet het vanmôre nie, wil ek vir jou sê, jy is geroep vir 'n tyd soos nou. Jy is nie vandag hier net omdat jy besluit het om hier te wees nie. Jy is geroep deur God die Vader. Hy het 'n plan vir jou lewe en hy het 'n werk vir jou om te doen. En ek en jy moet 'n lewende en heilige offer wees vir hom elke dag waar ek en jy loop. Ek weet nie of jy al daai ou spreekwoord gehoor het nie. Nie woord nie, daai ou quote gehoor het wat die mense sê, "Preach the gospel always and use words when necessary." Ek en jy lewe in 'n tyd wat ons versigtig moet wees hoe ons praat. Maar deur die manier hoe ons lewe moet ons vir mense vertel dat Christus is 'n werklikheid. Wanneer mense na my en jou kyk, moet hulle net een ding kan sê en dit is dat Christus leef in hom of in haar. Die manier hoe ek en jy optree in situasies, die manier hoe ons ons kinders grootmaak, die manier hoe ons ons vriende hanteer, hoe ons ons werksituasies hanteer, jou huweliksmaat hanteer, jou finansies hanteer. Ons moet 'n lewende en heilige offer vir God wees in alles wat ons doen. Ons het nie nodig om vir almal net te gaan sê nie en daai geleentheid is ook altyd daar. God bring daai geleentheid, maar mense moet kan sien dat ek en jy is anders. Hulle moet kan hoor die manier hoe ons praat en aan God hulde bring dat ons dien een God en een God alleen en sy naam is Jesus Christus. Amen. Ek en jy moet ons nie ophou met die dinge van hierdie wêreld nie. Ons, my ma het altyd vir my geleer, hy sê, "We are not from this world," sê my ma. "We are not from this world, we are just passing through." En daarom moet ek en jy anders lyk. Ons moet 'n ander geur aan ons hê vir 'n stikkende en 'n gebroke wêreld daar buite. Familie, ek dink ons besef nou al dat ons is so afhanklik van God. En in hierdie tyd wat ons lewe, sien ons hoe mense hoop verloor, hoe mense dieper en dieper in 'n donker gat ingryp. Ek en jy is gemaak om 'n lewensredder vir hom te wees. En as ons nie sy beelddraers gaan wees, ons eie lewe gaan neerlê en sê minder van myself en meer van hom, gaan ek en jy dit nie kan doen nie. We are busy with his life-saving business. Ek en jy het 'n werk om te doen. En daarom moet ons elke dag seker maak dat ons 'n heilige en lewendige offer vir hom is. Waar ons ook al beweeg, mag mense sien ons is anders en dat ons vir Jesus is elke dag daar waar ons is. Kom ons bid saam. Vader, ons wil 'n lewende en heilige offer vir U wees. Minder van onsself en meer van U. Mag mense wanneer hulle na ons kyk, net een ding kan sê: It can only be God. Dit kan net Jesus wees wat in so 'n persoon lewe, wat daai persoon so laat optree. Mag hulle sien in donker tye hoe ons positief praat. Wanneer die negativiteit om ons gebeur, mag hulle sien hoe ons positief praat en nie negatief praat nie. Mag hulle sien in die manier hoe ons optree dat ons dien die koning van die konings. Hy is die weg, hy is die waarheid, hy is die lewe. Mag hulle dit in ons sien elke dag daar waar ons wandel. Ons lewe in 'n tyd waar mense hoop, liefde, krag nodig het. Mag ons vir mense wys hoe om dit te doen deur om ons eie lewens neer te lê en vir U die eer te gee. Vir U in die gat te staan dat U deur ons kan werk, kan doen wat U wil doen. Dis my gebed in die wonderlike naam van Jesus. Amen en amen. Ek wil weer eens vir jou sê, jy is geroep vir 'n tyd soos nou. En ek en jy moet 'n lewende en heilige offer wees waar ons elke dag wandel, want dit is lieflik in die oë van ons Abba Vader.
Blessings vir jou en mag jy 'n wonderlike dag hê. Amen.